Nommer 7 Media Produksie. Welkom by die Klipkouers Potgooi reeks waar ek gereeld gesels met entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Passon. En onthou om ons nuwe besigheid van landbou Potgooi reeks, genaamd Boerpot, te luister. Laat die wiele rol. Gerda van Skalkwyk, charmante eienares van die Isigiri Groep, het oor die jare voortdurend nuwe vaardighede aangeleer. Dit haar in staat gestel om gereeld te diversifiseer, soos dit 'n ware entrepreneur betaam. Nadat sy aanvanklik as 'n skoonheidsdeskundige opgelei was en uiteindelik haar eie salon vanuit die huis bedryf het Gerda deur Daimler verder as 'n funksiekoördineerder gekwalifiseer en daaruit het Isigiri voortgesprei. Isigiri koördineer funksies groot en klein, maar verkoop ook eksklusiewe damesuitrustings, wat Gerda aanvanklik vir Bangkok ingebring het, maar nou self ontwerp. Energie, geesdrif en oorspronklikheid is inderdaad die sleutel tot hierdie dinamiese dame se sukses. Lekker leer en lekker luister. Gerda, welkom in die ateljee. Hi Jacques, baie dankie. Vertel ons 'n bietjie meer van jouself. Waar het jy groot geword? Wat is die pad wat jy gestap het? Weet waar jy nou hierso sit? Ja. Ek gaan my man sê altyd my stories is so lank, so ek gaan hom regtig probeer korter maak en daar waar dit te lank raak en dan moet jy hom ook stop. So, kom van Kimberley af, Noord-Kaap. Dink is Warrenton, jy het vroeër genoem van Warrenton. Ek is in Warrenton gebore. Vragtig. En toe gaan ons Kimberley, toe my ma en my pa altyd onderwysers gewees, so ons het lank in Jan Kemp. Het ons gebly terwyl hulle daar onderwys gegee het. Wow. En toe Kimberley toe. En my ma is nou nog in dieselfde huis, daar groot geword, matriek gedoen. Van daar af Bloemfontein toe gegaan, by die Technikon, skoonheidstegnologie gaan swat. Ek dink hulle noem dit vandag somatologie, fancy woord vir dit, maar my 3 jaar daar gedoen. Wat was die, ekskuus ek val jou in die rede, Nee, ek dink onmiddellik aan Isaac Carstens en daai tipe van dinge, Ja. wat was daai benchmark gewees vir skoonheid, daai tyd, of hoe dit gewerk, wil ek sê in vergelyking, jy het selfs met dit nou vergelyk. Tot nou te vergelyk. Weet jy wat is baie interessant, Jacques, want daai tyd, Isaac Carstens, hulle was nie so bekend daar gewees nie. En ek bedoel, ek kom van Kimberley af, so daar het jy glad nie geleentheid vir dit nie. So al wat jy weet, is daar's die universiteit en daar's die Technikon in Bloemfontein. Dis waar jy gaan leer. En dis waar jy gaan leer, en dit is wat jy moet doen. So deesdae is dit baie makliker om die korter kursusse te gaan doen by hierdie instansies, soos Isaac Carstens en klomp van hulle. So baie van hulle word ook nou internasionaal erken in elk geval. Maar op daai stadium in my tyd was dit die plek gewees om dit te gaan swat. Ja. So, en hoekom skoonheid? Ek het botteltjies van kleintyd af bymekaar gemaak. As iemand 'n skoonheidsbotteltjie en 'n dinkie en 'n roompie en dit op die rakkies gepak en alles. So ek het my net altyd daarvan gehou. En ek dink ook weer aan die einde van matriek het ek nie lekker geweet waartoe nou nie. In standaard 6 het hulle my gevra asseblief om wiskunde te los. Dis 'n erge klas in wiskunde, so ek het geweet dit gaan nie vir my 'n beroepsrigting wees nie. Mooi maak en alles was nog net altyd vir my lekker gewees. En so dit was toe nou die ideale ding gewees om te gaan swat het. En dalk ook dit ook nie van ander goeders geweet het nie. In Kimberley het ek nie eens geweet, maar dis nou seker maar my eie skuld. As ek kon oor see gaan en op 'n boot te gaan werk of wat ook al het ek dit gedoen. Maar ek het bietjie wat is die woord, bietjie in 'n kokon groot geword dalk in Kimberley, dink ek. Maar toe weet ek, okay, dit is wat ek wil gaan doen en dan moet ek dit maak werk. So wat vir my, ek wil sê dat jy's gelukkig in daai opsig, klink dit vir my dat jy het hierdie passie en belangstelling gehad en jy het, ek wil sê jou default setting was, okay, ek is nie seker nie, maar kos gedoen en maar dit. Ja, en dis tog, maar dis min, is baie keer 9 uit 10 keer gaan word die persoon nou maar wat of die ouers gedruk het voor die kwalifikasie, maar die passie of die belangstelling is nie daar gewees nie. Ja, ek sê altyd, eintlik is dit 'n vriend van my en ons gaga so daaroor, ek val myself nou in die rede. Ellen, ons hardloop graag saam. Ons het eintlik begin saam hardloop want hy het 'n weddenskap verloor en toe moes hy saam met my begin hardloop. Maar hy sê altyd you cannot make love without passion. En dit is eintlik wat dit is. As jy nie passie het vir dit wat jy doen nie,
dan gaan niks gebeur van daar af nie. En so dit is vir my lekker, presies wat jy gesê het, as jy kan gaan swat dit waarvoor jy passie het. So jy het toe nou 3 jaar in Bloemfontein en toe wat gebeur toe van daar af? Toe is ek klaar, toe moet ek iets begin doen. Toe gaan ek terug Kimberley toe. En nou wat nou? Maar Kimberley was my bietjie klein geweest op daai stadium, maar hoe dit nou ook al sê, ek kry toe werk by 'n apteek. En net toe ek nou moet gaan, toe is daar 'n vriendin van my wat agter die kerel aangetrek het Kaap toe. En sy bel en sy sê Gerda kom Kaap toe. Ek dink jene, ek kon nog altyd Kaap toe gegaan het. Toe is ek Kaap toe. My pa het my op die trein gesit en ek is Kaap toe en ek het daar vir my werk gesoek. Waar in die Kaap? In Durbanville. Pragtig. Ja, en jy het vroeër gepraat van ja, jy het vroeër gepraat van Durbanville en Tygervallei. En ek het toe in Tygervallei gaan werk. Ek het daar by 'n salon werk gekry, maar toe besluit ek nie, ek wil eerder retail doen, meer retail. En Galix, daai tyd was dit Galix. Ek dink hulle het toe verander na Stadefits, as ek dit nie mis het nie. Ja. Was in dan was nou 'n department store. Department store, ja, soos jy weet, Edgars en al hierdie ouens, ja. So toe het ek daar begin werk agter die reukwater toonbank. En toe skuif ek oor na Clarence toe, as gevolg van my skoonheid agtergrond. Ja. Maar na 'n jaar toe breek my vriendin en haar kerel op en sy sê nee, wat sy kom terug. Sy nie meer lus vir die Kaap. Nie lus vir die Kaap, sy gaan Pretoria toe. En ek bly toe nou agter en ek dink ook hierna dat nee, gits, hierso ek pas net nie aan nie. Dis net nie my wêreld hierdie nie, my mense hierdie nie. Alhoewel ek great tye daar gehad het. En weer bel my vriendin Cornel en sy sê, "Gerda, ek is nou in Pretoria, hoe lyk dit?" Ek sê, "Wel, hoekom dan nou nie?" So toe pak ek my karretjie op en ek gaan deur Pretoria toe en ek is tot vandag toe nog hierso. So toe kom ek Pretoria toe nou weer eens, okay, nou moet ek werk soek. En dis toe nou waar hierdie Jill of all trades begin het. Toe begin ek werk by Edgars Kerkstraat, agter die Clarence toonbank van 11 tot 3. So okay, nou het ek 11 tot 3 werk. Nou wat gebeur nou van die res van die tyd? Toe begin ek aerobiese klasse aanbied in die oggende. Want ek het LO geswat. LO 1 en 2 was deel van my kursus wat ek daai tyd geswat het. En toe nou ook in die tegnikon tydperk het ek klomp addisionele kursusse bygedoen. Toe gee ek aerobiese kursusse in die oggende, gaan werk agter die Clarence toonbank 11 tot 3 en nou het ons die aand nog oop. Nee, wat, Fred Astaire soek iemand wat kan leer, mense kan leer dans. Die ballroom dans, ek onthou dit. En hier begin ek by Fred Astaire werk in die aande. So, en toe vir jare, en dit is toe nou maar waar die retail verder aangegaan het, en van daar af, ek gaan mooi dink, 1995, toe maak hulle die eerste Red Square, die konsep wat hulle nou, die Safari konsep wat hulle van oorsee af ingebring het, maak hulle toe die eerste Red Square oop in Sunnyside. In 95, deel van die Edgars groep. Hulle daai, dis nou baie interessant, Safari, so ek het nie, net so terloops, ek ons sal vir die klipkouers, Safari was, in die Champs-Élysées in Parys. Ek dink is hulle flagship. En as ek het in my koöperatiewe daar in Londen ek was in die sonbrilindustrie. So ons was een keer 'n jaar in Parys en dan ek is soos 'n bullet. Reg in Safari, want ek hou van jy kan nou ek hou van lekker ry. Dis maar net 'n ding. Ek het my pa se brood gesteel al vandat ek 5 was. Maar en dit is wonderlik. Ek bedoel, dit is fantastiese, maar ek het nooit besef, actually, dit is gesquee op baie model nie. Dit is net cute. Ek bedoel, die ouens, Safari daar in Europa en so is massief, in vergelijking met hierso. Moet hoe ons hier begin het, Maar so Red Square, ek het nie dit besef. Ja, so ons ouens het oorgegaan, die ouens van Ed kan het oorgegaan en gesê, okay, dit wil ons hier inbring. Wow. En dit was eintlik vir my 'n wonderlike tyd geweest toe, want toe's ek blootgestel aan al die kosmetiese produkte daar buite. Want ons was van die eerste, ons was nie van nie, ons is die eerste ouens wat as staf opgelei is om te werk in die winkel. So met ander woorde, ons het gehad Estée Lauder, dan gaan jy op 'n kursus van Estée Lauder vir 'n week lank. Dan gaan ons op 'n kursus van Kliniek, dan gaan ons op 'n kursus van Hermes, dan gaan ons op 'n kursus van Coty, van Christian Dior, tot hareprodukte. So dit was ek moet sê, dit was vir my 'n ongelooflike tyd gewees in terme van wat my bekend gestel het aan al die produkte daar buite. Want toe ek skoonheid geswat het jy dan jou salonprodukte waarvan jy leer. En nou kan ek vir die ouens daar buite sê, maar weet jy wat, ek kan nou hierdie ene met daardie ene met daardie ene vergelyk en sê, ek dink eintlik hierdie ene is die beste. Of hierdie produk werk so, maar ek dink daai ene gaan vir jou beter werk.
Toe van daar af gaan ek na, net ek mooi dink, Elizabeth Arden toe. Elizabeth Arden, julle ouens sal dit ken as die Red Door. Dis hy. Red Door tannie, ja. Toe werk ek by hulle by hoofkantoor en doen opleiding vir Elizabeth Arden. Wat se land is Elizabeth Arden? Amerikaans. Is dit die Ja, okay. ja, is Amerikaans. En sy het eintlik die Red Door, sommer nou maar net so half bietjie as ek myself weer in die rede kan val. Sy het in Fifth Avenue, het sy 'n winkeltjie gehad. En elke keer as mense vir haar moet goed aflaai of aflewer of iemand moet iets kom optel, kon niemand haar ooit kry nie. Toe besluit 'n man, ek verf my deur rooi. Wow, En dis waar Red Door waar vandaan af kom. So baie van haar goeders het daarmee te doen soos green grass daarin of Kentucky met daai een reukwater green grass wat sy het, is ook iets daarmee te doen en die een room wat sy het is uit our cream. Want sy het vreeslike liefde vir perde gehad en daar's ook nou weer 'n storie daaraan betrokke. So dis eintlik vrek interessant. Functioneel, weer alles baie funksionele ja, dis die woord, jy's reg. Okay. Toe van Elizabeth Arden af gaan ek na Clarence toe, hoofkantoor en ek is toe daar in beheer van die salondivisie. Besoek al die salonne en dis toe wat ek ook baie lekker rondgery het en gereeld ons het vroeër gepraat van Kimberley, by Kimberley ook gaan draaie maak het en alles. En so tussendeur begin ek toe nou my eie salon van die huis af in een vertrekkie. So in die dae, in die middag, deur die dag dan sit by die werk en dan in die aande kom die tannies na my toe vir facials. Ja, dit is baie duidelik dat jy het 'n entrepreneuriese nek. Ek weet nie eens wat die Afrikaans vir 'n nek nie, nê. Gehad, waar kom dit vandaan? Ek wil dis al duidelik toe jy gesê het, luister, ek werk jy weet 4 ure, wat nou? Wat gebeur die oggend, wat gebeur die aand? So daar was was dit geld? Wou jy klomp geld maak of is dit net luister jy wil woeker? Wat was jou waar dit vandaan kom? Ek hoor, weet jy, Jacques, my pa was 'n vreeslike, hy het iets van alles gedoen en toe ons nou Kimberley toe gegaan het, toe hy wel onderwys gegee by die by India Heinz wat 'n spesialiteitsskool was, maar dan in die middag as hy by die huis kom dat hy van die huis af gewerk en hy het op 'n jy weet 'n fabriekswinkel by die huis gehad en op 'n stadium met hy 'n rottangwinkel gehad en hy het 'n videowinkel. So daardie gedeelte kom so 'n bietjie van hom af. Maar ek dink tong in die kies ek raak gou verveeld. So jy het verskeidenheid. Ek het verskeidenheid nodig. Ek dink dit is maar 'n bietjie van my persoonlikheid en my geaardheid. Anders raak ek vreeslik verveeld in myself. Maar ook wat ek hou van jou storie en ek dink selfs nou as ons dieper gaan delf in jou huidige besigheid is dis verwant. Ja. Ek wil amper sê van onderwyser na rottang na videowinkel. Ja, okay, die verwisering is belangrik, maar in jou geval was dit jy het gebly by jou passie. So okay, so jy het die winkeltjie en wat is daai ek wil amper sê wat was daai eerste ou op die neuse wat jy gekry het daar, so as jy nou terugdink, wat sê vir daai jonger self daar wou gesê het, wat om nie te doen nie? Wat om nie te doen nie, dis 'n baie goeie vraag, ek sal moet, ek wil amper half sê, ek kan nie sê daar is iets wat ek nie moes gedoen het nie, want deur elke iets wat 'n ou doen, en die houe wat jy op die neus kry, leer jy weer, en dit sit jy weer in 'n ander rigting in. So, dis... Ek dink dalk op 'n stadium wou ek te veel aanpak en dat 'n ou te veel wil doen en soos wat jy ook vroeër gesê het, mense raak bietjie te mekaar en presies eintlik wat doen jy nou eintlik? Is jy nou 'n skoonheidsterapeut of is jy nou 'n haarstylis of is jy nou 'n grimeerkunstenaar of so partykeer het ek te veel dinge aangepak en te veel dinge gedoen as om in een ding te spesialiseer. So daai fokus was eintlik en dan verloor dit partykeer so bietjie soos as ek sien dit okay nou hardloop ek hekkies nie sap ek kan nou hekkies hol. Ek gaan nou hekkies. Okay, kom ons gaan doen gewigstoot. Nee, ek kan gewigstoot doen. Okay. In plaas daarvan laat ek nou ander hekkies oefen en dalk vinniger en beter raak. So ek dink dit is dalk die een ding wat ek moet sê en ek miskien ook vandag is dit nog steeds dieselfde. So ek weet mens leer deur maar ek dink ek sukkel om te leer. Wees ongefokus in een industrie. Ja. As jy nou moet wees. So dis ook miskien die ding, ja. Yes. So alright, so toe jy die winkeltjie Clarence Alipad, so dit is toe, maar was daai toe ook jou eerste keer wat jy bietjie jou kan ek sê eie besigheid geproe het? Dis reg, ja. Toe met die salon en toe op 'n stadium bou ons 'n huis
in die Golfestyd. En ek sê vir my Hier in man, Centurion. hier in Centurion. Ek sê vir my man, ek dink ek moet my salon by die huis doen, maar klein bietjie groter maak want ek het altyd een vertrekkie gehad. En ons bou toe vir my salon aan die huis. So hy het 'n aparte ingang en alles. En omdat ek toe daai tyd vir Clarence gewerk het, het ek hulle genader en ek het toe hulle produk in die salon begin gebruik. En my salon Frog and Fairy is toegebore. Frog and Fairy. En hierdie naam het ek jou vroeër gevra het, waar kom klipbouers vandaan? En jy sê jy sit op wat is dit Durbanville die wynplaas. Yes. So Frog and Fairy het ook uit die glas wyn uitgekom. Ek en my man het wyn gedrink en gedink, wat gaan ons hierdie salon noem? En tipiese Franse naam en jy weet al hierdie goeders wat ouens gebruik. Die frog is 'n Franse konnotasie. It's from a frog to a fairy tipe van ja. En dit hy eintlik met die naam opgekom. Jy jou kliënte soos paras gelyk vir. Ja, so as 'n bietjie tong in die kies dink ek, ja. Dis baie oulik. Dis baie oulik. Ja, so het ek ook vir Frog and Fairy vir jare gehad en dit was vir my baie lekker geweest. En ek kan nog onthou ons het in die Golfestyd het ons so 'n boekie gehad wat jy kon in adverteer en ek adverteer toe die Frog and Fairy. En ek kry 'n oproep, Jacques, en die tannie wil kom vir 'n bikini wax. Ek was daai dag het voel dis die beste ding wat met my gebeur het in my lewe en dit was vir 'n bikini wax maar dit is 'n kliënt wat gereageer het op my advertensie en sy gaan die eerste ene wees in my salon. So dit was nog op my hoogtepunt. So ek het die salon was vir my wonderlik in terme van ek het verskriklike goeie vriendinne gemaak uit die salon uit. Want op daai stadium was ek die enigste ou in die ontwikkeling gewees met 'n salon en almal het na my toe gekom. Ongelukkig is daai ekskuus ek vir is ek dink altyd nou maar die moeilike gesprek of minder moeilik vir party mense waar jy vriendskap en besigheid meng. Waar dis 'n verskriklike dun lyn hè. Dis nou jou pel. Maar jy het my nog as hulle beursie oopmaak is dit 'n kliënt. Ek hoor ja. Waar trek jy daai lyn? Is dit moeilik? Is daar ek wil sê ergens die pap op die grond laat val. Dis 'n baie goeie vraag daai. Dis omtrent om soos om jou ginekoloog huispelle te wees. Ekskuus ek kon dit nou nie anders sê. Dis 'n goeie opsomme. Ja. Ek het weet jy wat, ek het nog steeds as sy ons het saam wyn gedrink as sy gekom het vir haar facial, my vriendin. Ons sal wyn drink terwyl dit, maar sy is nog steeds. As ek sê nou maar sy kom in vir 'n bikini wax, sal ek nog steeds die kamer verlaat en sê okay, maak reg, dan kom ek in. So jy daai professionaliteit. As jy dit kan onthou, dan kan jy saam met jou ginekoloog nog gaan kyk. Moenie familier raak. Familier raak. In 'n besigheid. Ja. So en nog steeds vir hulle die beste, want kyk, dan gaan hulle jou nog meer vertrou as jy hulle vriendin is. En as jy hulle dan teleurstel of dan nonsens praat of dan aanjaag met die produk wat jy vir hulle voorskryf of wat ook al of die diens wat jy vir hulle gee, dan soveel te meer is die skade dan wat jy doen. So maar dis 'n baie goeie vraag dat 'n ou moet weet waar om die lyn te trek. 'n ander ding wat ek net vinnig wil aansluit met die Golfestyd toe ons nou teruggekom het wel snaaks genoeg, ek onthou nou ons het in 99 toe ek my opleiding begin my koöperatiewe toe bly ons in die Irene Country Lodge, nee. Toe hulle toe gaan draf ons nog toe was die Golfestyd 'n jaar. Ek onthou nog ons was in kyk hierdie pragtige huise en so. En toe ons nou terugkom van Engeland af, toe sit natuurlik die eerste plek waar toe ons toe nou inteendeel ek het was 'n Google ek het op Google gaan kyk, huis gekies, spel gekry om te gaan kyk. Ek weet nie, ek het toe ek hier nie huis instap is die eerste keer wat ek fisies in hom ingestap het in die Golfestyd. Maar in elk geval, maar ek het toe begin agterkom daar's 'n paar ouens wat hulle besighede bedryf uit hulle huis uit. Nou is dit normaal geweest? Maar dit voel vir my die Golfestyd is baie uniek in daardie opsig dat ouens besighede. Ja, weet jy daai tyd was dit nie, Jacques. Ons het ek moes nogal redelik stoei vir toestemming om dit te kon doen. Is dit?
toe ons eventueel uit die golfestyd is, toe ek nou toe daar 'n ander salonne jy weet begin ek weet opskiet in die golfestyd, maar daai tyd moet my was ek die eerste en die enigste ou gewees en daar was eintlik geen ander besighede toe gewees nie. En ek dink dit was ook die mense het ook nie eintlik regtig geweet wat en hoe nie, maar hulle groot storie was nou, jy weet as ouens van buite af inkom, jy weet golfestyd is juist daar vir die sekuriteit. Nou het jy weet klomp voete wat van buite afkom. So ons moes al daai goedjies moes ons nou regtig waar goeie huiswerk opgedoen het en vir hulle sê nee, maar weet jy wat dit gaan julle baat en. So maar nou deesdae is dit die inding. Ek was so 2 dae gelede in Southdowns. Yes. By 'n salon daarso en daar ook, maar sy was ook nou weer een van die eerste ouens gewees. En dan is dit nogal makliker om toestemming te kry as wat jy later inkom en die ouens is dan bietjie meer moeilik om vir jou toestemming te gee. Ja, ek weet daar's ek probeer nou dink ek het juis in verlede aan lockdown, ek weet daar's ek het 'n vrou sien uit haar garage uit operate daar in Southdowns. Ek weet nie of dit is so inkom, maar dit is so wat gaan hier aan? Jy weet dit is nogal weird, maar natuurlik, ek bedoel die ouens die toestemming en so aan. Maar dis lekker om dit te sien ten minste dat entrepreneurskap jy weet gevier word en nie elke geleentheid wat daar is net die letterlik dit afsny nie. Ja. Okay, so julle golfestyd, eie salon en daar wanneer het jy daai salon voltyds toe bedryf op baie stadium? So jy toe nou die day job klaar, so jy toe nou, ek wil sê het critical mass gehad, of en wat het toe gebeur van daar af? Was dit lekker om jou eie besigheid te hê op daai stadium? Ja. Dit was, toe ek al die extras gelos en toe ek voltyds by my salon, soveel so dat ek eventueel toe ekstra hulp ook ingekry het, vreeslike oulike terapeut, wat my toe nou ook gehelp het, en toe het ek 24/7 gewerk. Sure. Van, jy weet, Saterdag en Sondag, partykeer is dit nou bruide en so, en ek het so half 'n spa gedeeltetjie ook gehad, weet, met 'n jacuzzi en 'n sauna en alles so. Dan raak dit nogal 'n redelike groot operasie, weet, as jy die hele entourage kry vir, jy weet, van die bruid en die ma en so aan. Ja, so toe werk ek voltyds tot in die aande en dit was vir my lekker en op daai stadium toe kom die kinders en dan soveel te meer is dit dan nou nog die gerief om van die huis af te werk. Ja. Maar ongelukkig toe op 'n stadium toe tree die okay, ek het dit nou gedoen, nou wat nou voor. Daar kom hy is nou die Joel. Ja, die Joel kom nou weer uit. So wat nou volgende? Gedurende my tydwerk met die salon het ek altyd vreeslik funksies gehou. Dit was vir my lekker om die vrouens bymekaar te kry. Ons het altyd wyn gedrink en praatjies en demonstrasies en alles. En ek raak toe lui om facials te doen en manikure en pedikure. Nie lui om met die kliënte te interakteer, want dis vir my die lekkerste. Ja. Maar lui om fisies die toenails en dan verf die elbow grease. Ja, die elbow grease. Ek verf al 10 die nails rooi en dan grawe sy handsak om hier weer van voor af begin. So, toe sê ek vir my, weet jy wat, ek dink ek moet events doen. Hy sê, okay, dis reg, maar dan moet ek dit net gaan swat, dat ek weet wat ek doen. Ek sê, nee, hy sê, toe doen ek by Daimler aansoek, en toe doen ek Events and Managed Conference diploma by Daimler. En daar ontmoet ek toe ook 'n verskriklike oulike vrou, wat saam met my die kursus gedoen het, en Isigidi word toegebore, by eventsmaatskappy. So vertel 'n bietjie die interessante naam. Ja, Isigidi het ek gekry, dit het ek by 'n ander vriendin gekry, sy het eintlik die naam geregistreer gehad, Heidi, en ek was op 'n stadium betrokke geweest by mevrou Suid-Afrika, en toe sê sy vir my, maar ek kan nie onthou hoe die gesprek gekom nie, toe sê ek vir ouma, ek wil hierdie eventsmaatskappy, en ek moet dink aan 'n mooi, aan 'n lekker naam, toe sê sy, maar sy het hierdie naam, en sy gebruik hom glad nie. En ek sê ook, wat sy naam is, sy sê Isigidi. So ek sê nou Isigidi, ek is Afrikaans, maar ek dink dis 'n Zulu naam wat sê Isigidi. Jy weet, hulle rek hom so uit, en dit beteken 'n miljoen. Wow. In Zulu. Dis baie oulik. So dink ek wel, 'n miljoen rand, 'n miljoen tevrede kliënte, 'n miljoen funksies, 'n miljoen goeders wat jy doen. Jy sal 'n miljoen vat, you'll take it. So, toe neem ek die naam by haar oor, en hy het maar net eers daar gelê vir 'n rukkie, totdat ek toe nou my diploma klaar gemaak het, en Rosemary, wat toe nou saam met my geswat het op daai stadium, sê toe sy wil ook betrokke raak by Isigidi, en sy koop toe in Isigidi in, en dis waar ons toe met ons eerste funksies begin het. Wat is ek wil vinnig net teruggaan na mevrou Suid-Afrika toe, so wat
want dit het toe 'n ding geword, nê. 'n getroude vrou wat mooi vrou, nê, en dit dan met nou 'n kompetisie wees. Wat is daar, wat is die storie agter die storie? Was dit 'n globale fenomena? Is dit jy weet, wat was jou betrokkenheid? Ja, weet jy, dit het daardie tyd was dit nou baie anders as wat dit nou is. Tyd vir 'n het jy geweet insetsel. Mevrou Suid-Afrika is die vernaamste kompetisie en vroulike bemagtigingsprogram vir getroude vrouens in Suid-Afrika. Dis egter nie 'n skoonheidskompetisie in die tradisionele sin van die woord nie. Mevrou Suid-Afrika is waarlik 'n lewensveranderende reis vir die dames wat inskryf. Die geleentheid en platform wat Mevrou Suid-Afrika skep vir die vrouens is in elke opsig beduidend en veroorsaak 'n ripple-effek reg oor die land. Op hierdie reis ontdek vrouens opnuut die beste weergawe van hulle self. Hulle leer dat 'n mens nooit te oud is om jou drome na te streef en 'n kampvegter vir verandering te wees nie. Een van my kliënte het na my toe gekom en sê, luister hierso Gerda, ek dink jy moet inskryf vir hierdie kompetisie. Sê ek vir haar, gits nie, weet jy wat, in die eerste plek is ek nie, dit is nie my styl nie, loop voor mense en ek dink ek vloek te veel en ek drink te veel wyn. Ek grin hierdie gaan vir my mooi pas nie. Maar sy sê nee, weet jy wat, daar's regtig baie geleenthede en alles, en veral die liefdadigheidswerk waarby 'n ou betrokke geraak het. En ek het dit net so 'n bietjie ondersoek en sê, okay, weet jy wat, is reg. Hoekom dan nou nie? En ek dink dit was 2005, 2006 het dit so oor so tydperk gehardloop. Op daai stadium, want jy weet, as 'n jonger meisie doen 'n ou kompetisies, maar nou weer eens kom jy van Kimberley af en jy dalk 'n blootstelling vir dit en nou is ek getroud, dink jy, okay, nou is ek in Pretoria, nou het ek dalk blootstelling, hier's 'n mevrou kompetisie. Ja. En ek is dalk nou meer volwasse, kom ons doen hierdie Mevrou Suid-Afrika kompetisie. Wat ons toe nou gedoen het en dit het eintlik baie goed vir my salon ook beteken. Ek wil net sê, was 'n goeie dit PR. Was baie goeie blootstelling, ja. Die kontakte wat ek opgebou het. Maar jy het nie voor die tyd geweet nie. Dis nie iets wat jy nog sê, ek gaan hierdie doen vir deel van my besigheid, my bemarkingsstrategie. Nee, ek dink jou slim kop is om sê, okay, ek gaan dit doen as gevolg, want ek wil dit deel van my bemarking. Ek het net gedoen, jy's nog iets nuuts om te kan doen. Om te ervaar. Ja, en te ervaar en te kyk dalk wat word hiervan. Yes. So dit was my baie positiewe jaar gewees. Dit het nou bietjie wild uitgedraai hier teen die einde en in die kompetisie het ook heeltemal 'n ander wending geneem soos wat dit vandag is, en die meisies is baie jonger, hulle is getroud, maar hulle is jonger en dit daai tyd het ons gelukkig nie met swembroeke geloop nie, vandag loop hulle met swembroeke. So daar is so maar weer 'n bietjie verandering daarin gewees. Maar dit was my eintlik een van die goedjies wat ek kan afmerk wat vir my baie goeie ervaring was en wat ek baie uitgeleer het. So kom ons delf, so dis nou interessant ook hoe jy in die verhouding, het klink vir my weer eens hoe jy te werk gaan. Ek dink nou aan jou vriendin in die Kaap en weer in Pretoria, en hier sê jy ontmoet nou die girl met julle swat saam en begin hierdie besigheid, né? So is dit het ek dit reg, nee? Ek het nou nie. Ja, jy het dit reg. So hoe dit uitgedraai? Is julle nog steeds saam? Ek weet maar toe gaan jy met hierdie vraag. Ja, ek snaak, dit is net my vrek interessant dat jy dit nou sê. Ek het nooit eintlik teruggesit en so daaraan gedink nie. Ek en Rosemary wat saam met Isigidi begin het, is al steeds vriendinne. Sy is nou oor see want haar man reis vreeslik. So ja, ons is op goeie voet uit mekaar uit. Die vriendin agter wie Kaap toe is en weer terug Pretoria toe is. Ons paaie het geskei, maar ons is seker maar net dit is maar net verloop van ding, maar ons is nie kwaai vriende uit mekaar uit en so nie. So en die vriendin met wie se naam van Isigidi wat ek oorgeneem het, so ons is nog steeds kennisse. En nou is ek op my eie, nou is ek so half solo die heeltyd. Maar dit is nog interessant wat jy gesê het in die as ek nou terugkyk. Was daar heeltyd 'n aanknopingspunt met iemand gewees en 'n vriendin. So as ek nie vriendinne gemaak het deur my besigheid nie, het ek saam met 'n vriendin besigheid gedoen. Dink ek maar. Ja, as ek dit so. Ja, en dis vir my spesiaal, want ek het hierdie gesprek onlangs met 'n vriend van my gehad wat ek kom herinner het, as jy gaan kyk na die 3 grootste maatskappye in die wêreld. Ja. Nie die rykste manne nie. Ek wil nou 'n bietjie verander met ou Musk en Jeff Bezos, so
Tesla en SpaceX is nie die grootste maatskappy nie en Amazon ook nie, maar jou Google is Sergey Brin en Larry Page, Microsoft's Bill Gates en Charlie se Munger en jy het Apple was Wozniak en Steve Jobs. So jy is interessant al daai het met vriendskappe en ek wil sê vriendskappe. Dit is, ja. So daar's vir my baie daai sinergisme, nee. Daai 1+1 is 3 wat is my baie spesiaal en behalwe dat ek dink jy kan vinniger groei en meer jy weet meer reg kry. Ek sê toe vir Dewald, die vriend van my, ek sê toe vir hom jy weet wat die ander groot voordeel van 'n partnership. Hy sê nee, wat? Meer geld. Ek sê nee, helfte van die stres. Nee. Iemand wat jou kan deel. Nee, altyd in die oorlogsveld. Alright, so kom ons fokus 'n bietjie op ons delf dieper. Nou Gerard, die ding is wat ek vir jou gesê het, ek het ons het gemeenskaplike vriende, maar ek het my oog het gevang wat jy doen op sosiale media en goed en ek was mal daaroor. Dit was vir my regtig ek het nou lekker gesels ook, maar dit is vir my 21ste eeuse bemarking is wat ek altyd in die klipkouers wat my ken, ek sê altyd is daai gratis ware toevoeging. Dis alles en jy doen dit baie goed. Waar is daai? Is dit 'n outomatiese ding omdat jy die skoonheid uitkom van ons met jou wys hoe werk die ding op die huis, want ek wil jy mos nou luister hoe my make-up aan te sê, jy kan nie ou charge om te wys nie, maar jy voeg daai ware by, nee. So waar kom daai ek wil sê daai understanding wat jy het van dit in? Ek dink, obviously met die skoonheid word ek nog altyd 'n passie daarvoor gehad, maar ek dink so 'n bietjie van my ouers se kant af in terme van die onderwys. Ek wil tog graag net iemand leer en iemand iets wys en jou dit help verstaan. So ek dink dit kom so 'n bietjie daai van hulle kant af en om dit te kan deel met iemand. En dit nie net alles vir jouself te hou nie. Ja, die vir al die skoonheidsbedryf het so gegroei en soveel nuwe goeders wat gebeur en alles en ek het baie keer mense gehad wat na my toe kom en sê, luister maar, hoe weet jy, dit is die regte kleur lipstif vir om te dra, of hoe weet jy, ek het dit gaan swat, so dan weet ek en dan is dit vir my maklik, maar jy gaan dit nie weet as jy dit nie geswat het nie, of as iemand dit nie vir jou vertel nie, en jou ma sê vir hulle dogtertjies, vertel hulle toch baie goeders en hulle leer hulle, maar as die ma ook nie eintlik daai kennis het nie, dan gaan sy dit vir die dogtertjie kan sê nie, en waar gaan die dogtertjie dit dan eendag weet, as jy weet nie outomaties presies, dalk wat om by mekaar wat aan te trek en wat pas en alles nie. So, die skoonheid is maar 'n ding wat nog altyd vir my 'n passie was en die onderwys en om mense te leer en als en dis nou maar waar die lockdown my gedwing het om dit te begin deel met die ouens daar buite, want ek het by die huis gesit en my besigheid is heeltemal afgesny. So kom ons stop net daar. So daai is ook interessant weer die vermoë om te pivot, nee, om vinnig rigting te verander, om te sê, okay, ons is nou in COVID, wat nou? Versus in die hoek sit en huil. Daar's 'n tyd en 'n plek vir dit ook. met die glas wyn. Is 'n dingie, kom ons is die giddy. Ek kan nog sê, ek ben nou is die dingo. Ja, nee, baie mense sê dit nog steeds, want hulle onthou dit, miljoen. Nou, kom ons gesels 'n bietjie oor daai besigheid. So, toe sit nou events. So, wat het julle begin meer, wat se tipe funksies, vertel ons daai storie, tot waar natuurlik waar COVID geslaan het. Ja, weet jy wat, dit was eintlik 'n wonderlike tyd geweest en toe ek en Rosemary, ek dink een van ons eerste events wat ons gehad het was met Procter & Gamble. So jy het groot gegaan? Ja, gelukkig daai tyd het sy ook 'n kontak gehad. So dit geld toe nog steeds, jy weet wat nou nog ook geld, jy weet partykeer wie jy ken. Ja. Wat belangrik is. So sy het 'n kontak ook daar gehad, maar ons moes 'n voorlegging gaan doen dit aan hulle. Hulle het gesê dit was die tema vir die konferensie. Ons moes die voorlegging gaan doen dit en alles. So ons het deur al die kanale gegaan. Maar toe het ons nou die werk gekry. So ek dink dit was een van ons eerste en een van ons lekker projekte gewees. Wat behels? So as ons praat, breek daai wat gebeur? Is dit of hoe lyk daai produk offering wat julle op daai stadium gehad het? En daar's natuurlik spanbou. Ja. Jy weet, daar's nou verskillende variasies van events. So wat het julle op daai stadium op gefokus en
en van daar af uitgebrei. Ja, weer eens die ding van ek kan nie op net een ding hê. So ons het as iemand gesê het, doen julle konferensies, dan sê ons ja. En dan gaan lees ons gou in die boek hoe doen jy konferensie. So op daai stadium ek het partykeer gespot toe sê my man ons het alles gedoen behalwe troues en onderwatergeboortes. Verder het ons eintlik alles gedoen. So ons het nooit en dit is die filosofie wat ek nou nog het, is ek sê vir niks nee nie. As iemand vir my vra kan jy dit doen, dan maar ook met tot op 'n punt, jy weet, as dit nou regtig buite my veld is. Maar dan gaan kry ek in elk geval iemand wat dit kan doen en ek bestuur net die projek. Jy los die probleem op. Ons los die probleem. So ons het nooit vir enige iets nee gesê nie. Op daai stadium, dit was toe nou 'n gewone konferensie wat ons gedoen het met verwelkoming en sprekers en so aan. So dit was die basiese goed geweest. Ja. En van daar af toe lei dit nou na 'n klomp skoonheids tipe van werkswinkels en alles as gevolg van my agtergrond. Maar dit was altyd lekker geweest, bietjie ouens retail ervaring gegee, jy kon praatjies doen. Partykeer as jy 'n spreker gekry het ek sommer self die praatjies gedoen of self die demonstrasies gedoen. So dit was regtig waar legio van produkte wat ons gelewer het aan die kliënt. En as iemand sê luister ons het 'n corporate gift nodig, dan het ek kontak met die retail ouens en ek kan goedkoop reukwater in die hande kry. Sê ek okay, great, ek kan vir jou 'n reukwater geskenkpak opmaak. So daar was regtig nie 'n lyn om te sê ons kan net tot op hier gaan nie. Hoe lyk daai besigheidsmodel van ek wil sê events besigheid is weet hoe julle daai prysstrategie, daai marges. Hoe weet jy kan nou hierdie ou R1 miljoen vra of net R10,000? Hoe werk dit? Want dit is altyd vir interessant, weet, want baie keer gebeur goed, dan weet ek net nie hoe die hel prys ek hierdie ding. Ja. Dis baie waar vir alle in die event-industrie en ek bedoel as jy vir jou tyd moet vra. Ja. As jy sê nou maar jy maak 'n geskenkpak vir 'n kliënt op, is dit baie maklik om te kan sê okay, hierdie reukwater kos soveel rand en die papier kos soveel, dit kos soveel en dan vir my arbeid sit ek argumentshalwe 30% by. Ja, of wat ook al die situasie is. En dan maak jy dit so en in die begin ook is jy weet as jy vir kleiner besighede 'n kwotasie gee, is dit nie noodwendig 'n baie duur kwotasie in terme van 'n groter maatskappy wat bietjie meer van 'n begroting het om dit te kan betaal nie. So my kostes wat ek vir iemand ook wat 'n partytjie by die huis wil hou, gaan aansienlik anders te wees as 'n groot besigheid wie se partytjie ek 'n braaivleis soos nou die dag in die bos moet gaan hou. So 'n ou moet maar ook in aanmerking neem wie jou kliënt is, maar nou ook nie onnodig jou kliënt jy weet 'n vreeslike rekening te gee as jy dink hierdie ouens het geld, maar dit nog steeds in perspektief sien in terme van die diens wat jy lewer. Maar ook by die events gedeelte het ek ook maar 'n bietjie rondgevra vir ouens daar buite wat hulle doen en wat is die mark, jy weet hoe doen jy hierdie ding? So jy vat jou basiese produk en jy sit jou persentasie by. Of wanneer jy dit doen, sit jy onderby, luister hierso, ek vra vir jou 'n PCO fee. Met ander woorde, dit is my fooi wat ek as 'n events coördinator, ek weet nie wat sê koördineerder, funksiekoördineerder. Dit is my prys wat ek opsit, dan weet die kliënt presies, okay, dit is waarvoor ek betaal. Vir 'n tafeldoek betaal jy R10 vir die tafel wat jy hier betaal, jy R20 vir soveel bestoele. So dit is alles wat 'n uiteensetting, soos wat jy as iemand vir jou tuin kom maak, alles uiteensetting. So is alles en jou krag lê weer eens in daai netwerk wat jy oor die jare opgebou het om te weet wie te gaan vra om die glase te verskaf of wat ook al. Nee, is ek reg? Dis reg, jy is heeltemal. En is daar weer eens en is daai histories maar net is dit hoe die meeste ek wil sê events maatskappye werk? Is dit geoutsource of is daar 'n paar ouens wat later sy eie glas aankoop en uitverhuur of sy eie blomme of wat ook al? Ja. Jy weet jy wat, daar is baie groot ouens. Kyk, ek is maar een van die kleintjies vergelyking met die groot ouens daar buitekant wat hulle eie warehouses het. Alles is in-house. Hulle het van hulle ontwerpers wat in-house is. So jy kan na hulle toe gaan en sê luister hierso, dit is my tema van my funksie. Hulle ontwerp van jou spyskaarte tot die naamkaartjies tot die advertensie wat uitgaan na die kliënte toe of na wat ook al. So hulle het almal in-house en dis daai groot ouetjies. Wat ek gedoen het, ek het op 'n stadium het ek begin om so tafeldoeke en sulke tipe van goeders aan te koop wat ek daar het. So dan sal ek sê, okay, weet jy wat, jy kan die tafels kan ek direk aan jou verskaf, maar hierdie moet ek kry by 'n groter besigheid. Maar die groot ouens wat regtig waar nou saam met die groot wolwe hardloop, jy weet, hulle het al hulle goeders in-house en dan is jou prys ook natuurlik beter.
Maar jy het ook baie groter oorhoofse kostes wat in berekening gehou moet word. Ja, ek is groot aanhanger van net outsourcing, nee. Dit Ja. is soos ek sal die Jack Walsh gesê het, your back office is someone else's front office, nee. Ja, dis baie waar. So dis daai. En so julle het toe nou daai stadium Procter & Gamble, ek bedoel dit kan nie skade doen vir die CV nie. Glad nie. Het julle toe op die corporates gefokus of kan ek eers sê strategies, kon julle sien waar was daai sweet spot of het julle maar weer eens soos dit inkom vat Soos wat dit inkom vat ons het, ja, as hierdie oue kontak daar het en hulle vra vir ons om dit te kan doen, dan het ons dit maar gedoen. Maar dit was lekker om te begin met die corporates, want dit is so 'n makliker industrie in terme van hulle weet presies wat hulle wil hê. En daar's nie hulle het geld. Hulle is nie penny pinchers to a pound nie, ja. Ja. So dit is heeltemal waar en maar ook jy kan nie heeltemal te veel uit die boks uit gedink het op daai stadium nie, want jy moes 'n sekere riglyne moes jy ingewerk het. So en dan soos maar weer eens wat goeders opgekom het, hoort by melk, ek weet nie wat is die Afrikaans Wat is die Afrikaans? Ek weet nie, dis ek dink al bietjie. Ja, dit is soms is die Engels die Afrikaans. Ja, is die Afrikaans, ja. So dit is maar baie ook hoe ons werk ingekom het en ons het ek terugdink, ek dink nie ons het ooit dit geadverteer nie. Pragtig. So dit is uit en uit word of mouth. Maar is dit oor die groot is dit die groot ouens wêreld? Hoekom ek dit vra? Ek onthou in ons die skoonmaakjare in Londen was daar 'n skoonmaakmaatskappy wat net op die 5-ster hotelle op Londen gefokus is. En daai ouens is die hoofchef van die Dorchester, hulle drink, ek nie sê koffie nie. met die hoofchef van Park Lane. En dan sê and by the way, ek het hierdie ouens nou aangestel. So dit was uit en uit hoofvlak die besluitnemers wat met mekaar gesels en sê luister, ons gebruik hierdie ouens hierso. So is dit dieselfde? Ek weet die mense daar buite wat dink dis ander kan my regtig korrigeer, maar dis hoe ek dit ervaar het. Ek het dit regtig ervaar in terme van hierdie ou ken daai ou of ons drink saam wyn of ons speel saam golf. Maar julle deliver ook. Ja, daar's 'n groot verskil. So jy moet weet as hierdie ou dit kan doen, jy weet of as ek hierdie werk vir hierdie ou gaan gee of hierdie projek gaan gee, dan kan hulle dit wel doen. Ek bedoel van my groot projekte wat ek gedoen het is as gevolg van mense wat ek ken. Maar hulle het ook gesien ek kan die werk doen, anders het hulle my nooit weer gebruik nie. Wat is gee ons 'n voorbeeld van 'n projek wat ek sou sê weer is in terme van lesse, wat uitgestaan het in die goeie sin van die woord en wat aaklig was. So twee goed en sleg, as jy nou terugdink. Ja, goed en sleg. Ek sou moet gou vinnig dink. Ek dink, wat sleg was, wat toe goed geword het, is die, Spar Most Beautiful Race wat hier by Supersport Park. Tyd vir 'n het jy geweet insetsel. Dis Suid-Afrika se gewildste en mees inklusiewe padwedloop, waaraan van die land se top professionele vroulike atlete en duisende ontspanningshardlopers deelneem. Die wedloop het in 1996 ontstaan met slegs 600 inskrywings. Deesdae spog dit met meer as 25.000 inskrywings van regoor Gauteng, wat wegspring by Supersport Park en die 5 km of 10 km roete voltooi deur die strate van Centurion. Die Spar Dameswedloop is die vernaamste byeenkoms op Gauteng Noord se padwedloopkalender en vorm deel van die Spar Grand Prix reeks. Ja, daai is die wat is die Afrikaans? Ek sê altyd die Spar Ladies race, maar dis nie eintlik dit nie. Is die kleurding. Wat is daai blou pink ding nee, wat is dit iets anders? Hierdie is 'n ander ene. Dis is die ene wat die Spar doen wat hierso by Supersport Park is, wat elke jaar is, wat obviously nou nie laas jaar was die eerste jaar wat dit nou obviously nie is nie. En ek bedoel, die hoeveelheid mense is 27.000 wat ons kry vir hierdie wedloop. So dis baie groot en ek is in beheer van die al die corporates, om hulle besprekings goed te doen. So die eerste keer toe ek by hulle begin het, was dit 12
wat ek soveel lesse moes geleer het in terme van weer eens hoe die op die koöperatiewe wêreld werk en jy moet deur die regte kanale gaan. Jy kan nie sommer hier oor 'n ou se kop gaan nie en Dis mos maar procurement, jou aankoop ouens wat presies so. So daar het ek 'n paar lesse geleer in terme van wat jy mag en nie mag doen nie en dit is uit onkunde uit ook oor dat ek nie baie keer die lingo en die goeders ken van corporates nie. Want ek was nooit eintlik regtig koöperatief gewees. Behalwe dis 'n bietjie van Clarence en Elizabeth Arm, maar dis nie so erg corporate nie. Koöperatief nie. En toe nou van tot waar ons geëindig het, nou nie laas jaar, die vorige jaar wat ek bedoel dan jy 27,000 mense wat na jou wedloop toe kom en dis een van die grootstes wat in die land is en na die tyd kry jy e-posse van jou besighede wat sê, Jessie, vreeslik baie dankie, dit was 'n ongelooflike dag gewees en julle het alles reg saam bymekaar gesit en dit gaan vir 'n goeie doel, weet vir liefdadigheid. So dit is my hoogte en my laagtepunte het met hierdie een event. Ek sien. En dit is my weer interessant hoe oefening weer die inkom, nê? Met jou en met jy wat hardloop en so aan. Is dit toevallig dat jy met 'n oefen event, of is dit nou weer die passie wat alles... Ja, jy is goed met dit, jy grawe elke keer dieper in, soos net en maak die ding oop. Ek het, weer eens, dit was 'n wyndrink aand gewees. Ek is nou jammer, Jacques, maar ek moet nou dit is jy 'n wynsponsor daar? Jy moet iemand ek het nog nie, kom ek sê jy dit so. Ek het my lewe lank sport gedoen, ek was altyd lief vir sport gewees, omrede ek baie lekker eet. En ek word baie maklik vet. So toe besef ek luister hierso, maar om die twee om dit onder beheer te hou, moet ek oefen. Maar gelukkig was ek lief vir oefen. So toe een aand is ons by 'n funksie en daar iemand by hierdie funksie ook hardloop, doen padwedlope. En ons drink lekker wyn, ek sê, dis reg, ek gaan saam met jou begin hardloop. Toe het ek nog nooit so 5 km gehardloop nie. Ek sluit toe by Irene hardloopklub aan. Ek begin toe nou my eerste 5 doen, my eerste 10 doen, my eerste 20 doen, 21, alles so in 'n tydperk van 'n jaar. En toe sommer die comrades ook, want ja, ek het nou ongelukkig een van my nadele en voordele is, of een van swakpunte en goeie punte is, ek is of alles of niks. Of ek lê heeldag op die bank en chips eet, of ek hardloop die comrades. Yes. Ja, so daar's nie in between nie. Dit klink soos ek. Ekstremiteite. Dis ekstreem na weerskante toe. Ongelukkig, ek weet nie wat se in between nie. En ja, toe ek by Irene hardloopklub aangesluit het. Toe is ek op hulle bestuur wat toe die bemarkingsgedeelte en die media en so aan hanteer. En toe kom ek in aanraking met Ellen wat ek vroeër vandag vir jou vertel het wat by New Balance was. Dis reg. En Henning ook, wat is Henning se ek kan nou nie, maar Henning het my toe voorgestel aan Rita wat by Spar was of nog steeds by Spar is. En dis hoe ek toe nou op die komitee kom wat is eventueel by die Spar Ladies reis wat dit reël hierso in Pretoria. So dit was 'n aanloop van ek het gehardloop en jy begin mense leer ken in die bedryf en die een verwys die ander ene. Sure. So dit was as gevolg van dit dat ek nou en Spar is een van my groot kliënte in terme van die funksies en die geskenkpakkies en die goeders wat ek vir hulle doen. Ja, dis vir my dis regtig weer vir my ek sê altyd daar's nie toevallighede in die lewe nie. En dis vir my interessant hoe jy jou passie, jou belangstelling volg en hoe deure oopgaan. En ek dink dit is vir my dis amper hoe anders dan. Jy weet, of net weer 'n bewys van volg daai passie. Kyk, ek sê altyd jy moet 'n mate van 'n besigheidsplan om jou passie hê. En as ek bedoel besigheidsplan, ek praat nie van 'n 20-pager nie, maar jy moet min of meer 'n idee wat gaan ek probeer doen met hierdie passie om 'n rand te verdien. Dis baie waar. Maar dis baie. Okay, so Spar en julle was natuurlik, jy het gesê julle het 'n kantoor in die R21 Corporate Park, julle was hierso gewees. So hoe lank was jy nou in hierdie game? Ek wil sê daar was nou met Procter & Gamble begin, die Spar het dit toe vasgehaak daar, wil ek sê. Is dit toe nou maar hoofsaaklik daai tipe van events of is dit nog steeds dinees en hoe lyk ek wil sê gee vir ons daai snapshot van hoe lyk hierdie events, die verskillende tipe events. Wat behels dit?
Dit het van daar af van Procter & Gamble toe dit nou uitgebou en die hardloop en die by Spar begin betrokke raak. Toe op 'n stadium sê vriendin van my, weer eens 'n vriendin, sy het gewerk vir HP. Ja. Die drukkers. Ja. HP, ja. En hulle sit oral drukwinkels op. En hulle is ook iemand wat dit hier in Pretoria, Centurion area kan doen. En op daai stadium was my man Jaco, hulle se besigheid ook klaar hier in Route 21. En Jaco sê terwyl hierso is baie geleentheid en as jy net vir almal se drukwerk en ontwerp en alles kan in die park doen, dan het jy mos nou klaar hierso 'n goeie afsetgebied. Ja. Die lank van die kort is dit ek wel HP gee die fondse om hierdie winkel op te sit en sy het vir hulle gewerk, sy die kennis, so ons doen dit onder Isigiri en dan gaan sy die winkel bestuur. Ek sê wel, hoekom dan nou nie? Wat toe nou gebeur en ons kry die wonderlike winkel hierso en HP gee al die drukkers en hulle doen al die dekor en so en ek teken die hier op my naam. En toe seker daar so 'n paar maande sien ek nie, maar hierso gebeur nie iets nie. Sy is nie die heeltyd op kantoor nie, sy het nie haar vinger op die, maar ook ongelukkig oor dat sy en haar man besig is om uitmekaar uit te gaan. Okay, so wat nou? Ek kan nie die deure toemaak nie, want ek dink ons het 'n 5 jaar hier geteken as ek dit nie mis het nie. Ja. En so wat nou? Okay, nou trek ek my kantoor, Isigiri, vat ek nou vertrek en ek verf die mure en ek plak gras op die grond en daar trek Isigiri events in. En toe gebruik ons dit, ons kry 'n ongelooflike designer, Sandra, sy werk nou vir my man. En sy het sy die winkel bestuur, al die designwerk gedoen, briljante designer. So dan kom die kliënte in en sê, luister, so ek wil 'n funksie doen. Ek sê fantasties. Ek dink vir hulle die idee uit van die funksie. Sandra, my designer, doen al die designwerk vir jou. Ons druk die kaartjies vir jou want nou het ons die agtergrond van die printing, die spyskaarte, al daai tipe van goeder. So toe is so verweef dat dit eintlik dink, hoekom ek dit nie al lankal gedoen het. Lankal gedoen het. Ja. Dit was ek wil sê dit was nou uit en uit 'n geluk by die ongeluk. Ja, presies. Ja. Anders is hy weer en dit is weer vir my interessant hoe jy pivot. En ek wil ons gaan daarby kom hoe jy vinnig en ja, dis en natuurlik die strategiese koneksie, maar ek dink dit is seker ook soms jou gut, jy weet net instinktief, hierdie maak sin. Dat nou skielik as jy nou moes doeke, ek sal altyd die voorbeeld van die doeke moet verkoop het, dink ek nie jy sou ja gesê het om daarmee te begin nie, maar die printing en daai tipe van ding. Okay, so en het jy gevind daai tyd om ook die fisiese die kantore te hê? Was daar 'n kredietwaardigheids aanvulling wil ek afsê? Het dit gehelp dat ouens val met 'n corporate of wat jy hom kan nooi en sê kom kyk hier of Ja, baie interessant, nee. Weet jy wat, van die events gedeelte af glad nie. Ons het so hulle worry nie waar jy sit nie. Nee, hulle doen nie. Hulle wil net sien dat die produk wat jy lewer of die diens wat jy lewer, jy weet dit die sous werd is. Waar ons uit die park uit bietjie voordeel uitgehaal het is mense wat soos orgele van Abacus wat net ons was skuins oorkant hulle gewees wat na ons geloop het en sê print hierdie vir my of druk hierdie vir my of dit is waar ons so in elk geval daai gehad. Dit was wat nou die oorspronklike ek wil sê strategie was kos tap in die park en het toe nou die room die kersie op die koek geword. Ja. Nee. En dan as orgel na my toe kom en sê okay maar luister so ons druk nou hierdie goeders maar jou verjaarsdag van jou besigheid is 'n maand weg. Hoekom kan ek nie dit net vir jou doen nie? Jy party so dan vul die een die ander ene weer aan. Okay. So maar ek dink nie ons het regtig nodig gehad vir die events gedeelte om daai afsetgebied te gehad het die winkel nie. Maar dit was lekker om daai struktuur te gee. Ja. En hoe was daai printing besigheid? Ek bedoel was dit goeie ek bedoel ek neem aan is dit duur toerusting en so aan. Dis duur toerusting. Ek dink ook as jy jou eie toerusting het en jy gaan groot en jy doen dit groot skaal. Ons het dit te klein skaal gedoen om regtig waar die waarde daaruit te kon put. Partykeer het ek goedkoper by Jetline my visitekaartjies laat print en dit dan vir die kliënt gegee net my fooi opgesit. Wat vir my absoluut moeite werd was om 'n designer te gehad het. Sy was briljant. Ja. So dit is absoluut moeite werd. So jy het 'n briljante designer wat al die goeders vir jou ontwerp en als
En dan het ons dit ge-outsource. Yes. En baie van die besighede het dit baie goedkoper gedoen as wat ons dit self kon doen. Sure. Weer daai back office. Someone else's your back of someone else's front office. Ja. So dit en dit raak toe. Dit was toe nou die kernbesigheid. Wat het toe nou intussen gebeur met die aan die skoonheidskant? Was ja, die skoonheidskant het nog steeds daar. Ek was so die wyndrinkery. Nee, dit het gehou. Dit het nooit dit het ongelukkig nooit gestop nie. Die skoonheid het so klein bietjie stiller geraak. In terme van my betrokkenheid met, jy weet, grimering is ek tipe van goeders, maar ek het nog steeds daai kontak gehou in die retail industrie as 'n kliënt wil gesoek, want Spar het byvoorbeeld gekom en sê, luister hierso, ek het nou 10 hampers nodig vir van my VIPs, en dit moet reukwaters wees en. So dan was dit nou nog lekker weer om terug te kan gaan en sê, luister hierso, ek koop direk aan by Procter & Gamble of Prestige of Bagger, wat ook al, en ek kan dit teen 'n beter prys vir my kliënt lewer. So is weer eens om weet wat om te source en waar om te source. Ja, en om dan die pakkie op te maak en dit vir hulle kan gee en sê, luister hierso, en dan weet hulle kry waarde vir hulle geld. En dit was lekker. En het jy dit gemis? Ek bedoel, het jy verveeld geraak, of is die events, is juist omdat dit so 'n variasie van goeders is dit eventueel nou jou, jy weet, daai juk is bietjie gekrap. Nee, dit het redelik onder beheer gehou. Tot die een aand toe, kuier ons saam met, juist die komitee wat saam met my op die Spar Ladies reis is, kuier ons saam met hulle, en die een vrou het 'n verskriklike mooi rok aangehad. En ek sê van, jy's, ek het nog nooit, waar koop jy hierdie rok? Sy sê, nee, in Thailand, Bangkok. Ek sê, maar ek wil ook gaan. Toe gaan ons daai jaar en ek betaal toe vir haar, sy na maat saam gegaan en ek dink nog 2 ander. Het sy jou die winkel gaan wys? Toe gaan wys hulle my Bangkok. My hemel. Want so hulle ken toe nou. Hulle ken Bangkok want hulle toe nou, want haar ma het toe nou saam met 'n ander vrou juwele uit Bangkok uit ingebring. Okay. En terwyl hulle daar was met die juwele, toe sien sy die mooi rok, toe koop sy vir haar dogter die rok en toe het haar dogter nou die aand die rok aan. Toe sê ek, maar ek wil ook gaan. Ek wil, dalk is daar mooi, want ek hou ook van mooi klere. Dalk is daar mooi klere wat ek kan inbring. Hoekom dan nou nie? Want sê nou maar die events is bietjie stil, dan kan ek die klere gedeelte doen. Okay. So, maar dit alweer kom ek terug en dink ek aan jou wat doen ek in die oggend? Ek is reeds besig in die middag en dan as hy klaar, wat doen ek in die aand? Dus ek sien daai tendens wat se deurkom. So toe gaan ons Bangkok toe en ek betaal toe hulle kaartjie en hulle verbly, want sy wys toe nou vir my al die plekke waarna toe om te gaan en als, en die volgende keer toe gaan ek alleen en toe van daar af toe begin my boetie saam met my gaan. En dit is nou, ek wou eintlik vir haar gebel het vanoggend om te hoor, gits, ek dink dis nou 8 jaar later. Pragtig. Wat ek ten minste 2 tot 3 keer 'n jaar deur gaan Bangkok toe, klere inbring, wyndrinkpartytjies by my huis hou en dit verkoop. My hemel. Yes, ek like dit. Hoorie maar nou, kyk, ek onthou nou, ons was snaaks genoeg die jaar voor ek en Chrisna getroud is, dit was ons eerste oorseese vakansie. Ek sê in al ons tekens, maar ons praat nou van 2002. Ja. Toe gaan ons nog, toe sê ons nog, as ons weet die saam travel kan oorleef, dan kan ons, dan kan jy maar trou, en ons is toe in Bangkok, en een van die goed wat ek natuurlik daai tyd laat maak het, was ek 2 werkshemde en 2 werksbroeke, en weet, behalwe dat jy in is, dat is eers keer in my lewe wat dit nie 'n Troofs baadjiebroek was nie, jy weet, of iets met Edgars te doen nie, gemeet 24 uur later by jou hotel afgelewer, en top kwaliteit. Nou, so ek is daar mes bewus geraak van, hierdie is 'n ander vlak. Alright. Waar is ons nou 19 jaar later? So hoe lyk daai kostes? Ek bedoel, as jy nou sê die feit kan jy daai, of wat gebeur daar? Gaan jy in, ek soek 20 van daai rooi rokke, gooi dit in die, ek wil sê in die tas nie. Nee, is reg, in die tas, ek sê ja. Tas, maar hoe lyk daai marges en daai kostes en so aan? Weer dit vrek goeie vraag, want ek het toe die eerste keer, sy het vir my ook toe nou bekend gestel aan haar invoerder van daai kant af. En hy was nogal snaaks genoeg 'n pilot, wat 'n vlieënier. Ja, 'n SAL vlieënier. Ja. En hy het toe nou opgehou vlieg en hy het 'n Taiwanese meisie ontmoet en hy is met haar getroud. En hy het die cargo in Bangkok begin. So toe ons nou met hom op
gepellie, tomaat gemaak en ek het toe nou my eerste vrag deur hom ingevoer. So jy het nie dat jou tas hoef te laai nie. Nee, ek het dit ook gedoen, maar toe het my tas te klein persoonlike geraak. stash. Ja, toe het my tas te klein geraak. So die eerste vrag het ons met hom ingebring. Net om vir jou nou 'n koste beraming, ek dink laas jaar toe ek gegaan het, net om 'n 50 kg boks in te bring. Ja. Van dit ek hom daar pak tot hy hier land en ek kry hom by my is R10,000. Net vir die boks. Okay. En die vervoer. Nie die produk wat daar binne is nie. Ek verstaan. Nie my kos is om dit te gaan haal nie, et cetera. Maar jy kan nou 50 kg rokke daarin pak. Jy kan. Okay. Ja. Okay. So jy betaal volgens jou gewig en dan deesdae, ek dink ons invoer is nou wat 45%. So ons invoer op dit is nou nog hoër en hulle is nou baie strenger. So jy moet nou alles spesifiseer. As ek dan nou in die verlede kon ek net alles ingegooi het en gesê ek het soveel blouse, soveel rompe, soveel dit. Nou moet jy alles spesifiseer en ook veral katoen het hulle nou baie streng op geraak om in te bring. Met die gevolg is afhangende van hoeveel ek wil inbring en hoeveel mooi goeders ek daai kan sien. Ek gaan gewoonlik, ek sê altyd ek gaan met my tande borsel en my onnie oor. Dis dit. So ek bring alles self in, maar wat ek doen is ek sal nie 5 blou hemde inbring nie. Want soos jy nou vroeër gepraat het van dis 'n Truus pak of 'n Edgars. Ek hou nie daarvan as almal dieselfde. Ek hou nie daarvan as almal aan dit wat ek aan het nie. Ja. Nee, dit moet lelik klink nie, maar ja, jy wil eksklusief hê. Korrek. So ek sal daai rok koop, maar ek sal hom miskien in 'n blou en 'n groen en 'n pink koop. Okay. Maar ek sal nie die 10 van dieselfde van daai koop nie. Want as jy hom by my koop, kan jy nog steeds sê luister is om my is eksklusief. Ja. Jy weet jy kan by 'n troue opdaag en niemand anders gaan daai rok aan hê nie. Yes. So toe was dit vir my maklik om dit in my tas te bring want as die ouens my dan aftrek en hulle vir my sê ja, maar jy koop vir 'n winkel nie. Sê jy vir hulle nee. Ek koop vir myself, ek gaan 1 of 2 keer 'n jaar oor en ek koop vir myself klere. Maar ek koop regtig as ek van 'n ding hou, dan koop ek dit. So ek koop dit nie want ek dink iemand gaan van dit hou nie, want ek het al in die verlede en ek weet baie mense werk hier so nie. Het iemand vir my gesê koop dit en dit vir my, dan doen ek dit en dan wil hulle dit nie hê nie. Ek sien. So ek koop die produk want ek hou daarvan en ek weet as niemand dit koop nie, kan ek dit self dra. So dit is 'n slim angle. Ek wil sê ek dink aan ons pies hierso. Ja. Dis nie net binne 'n goeie geld maak. Ja, dis nie goeie inteendeel ek spot al sê party daai eet ons eie wins op. Ja, ek dra my wins, jy's reg. So dit was eintlik ook maar net 'n rede oor dat ek nie 'n groot afsetgebied gehad het nie. Ek het nie 'n winkel gehad of klomp ouens aan wie ek verskaf het nie. Ek het uit my huis uit verkoop of uit my garage uit verkoop tipe van. Jy weet ek het wyn, my man sê altyd ek het die vrouens baie dronk gemaak en dan koop hulle al my rokke en dan bring hulle die volgende dag weer terug. Nee, regtig nie. So ek het funksies gehou en so het ek van my klere ontslag geraak. So daar's altyd extras wat oorbly wat dan nou weer oorgedra word na die volgende keer. Dit sê die mense nie maar ek wil dit nie koop nie, dis oud. So 'n ou moes slim gewees het rondom dit. Maar jy het dit so saam, jy het hierdie hele ekosisteem. En ek wil jou nie vooruithard nie, maar ek kan dit is net so duidelik, so jy het die passie vir mooi goed, skoonheid, produkte, events. Ja. En jy het alles saam gaan trek. Ja. Nee? Ja. So jy het die event wat met wyn gepaard gaan met skoonheid nou ook, nee? Ja. So die en dan natuurlik die klere en die rokke en so aan. Ja. So jy het dit baie lekker saamgetrek. So okay, so dit toe die kom ons noem dit nou maar die invoerbesigheid as 'n persentasie was die events nou nog steeds was dit altyd die hart. Events was die groot geld. Dis die groot geld. Ja. En hierdie was toe nou half dit hou my gestimuleer, ek maak 'n ekstra geldjie, ek kan 'n bietjie internasionaal rondvlieg en so aan, min wetend dat COVID gaan kom. Ja. So wat het toe nou vir so hardloop ons daardeur? So COVID, daar kom events, ek bedoel dit is verskriklik, nee, of enige vorm van ek wil sê entertainment, in daardie opsig. Dood nie, ja. Ja, dit het heeltemal doodgeloop. So ek bedoel ek vroeër genoem het my een grootste event is die Spar Ladies reis. So dis baie van die ouens wat amper 'n jaar beplan om hierdie geld, dis waar hulle geld maak, hierdie een event. Nee, ek dink aan Antex, so ek ken dame, hulle werk 'n jaar vooruit vir Antex. Ja, ons begin as ons event, as ons Spar wedloop in Augustus is ons eerste vergadering die vorige jaar Oktober begin ons al. Yes.
en weer ons vooruitbeplanning en al my koöperatiewe besighede sê vir my, okay, wat is die datum vir volgende jaar, wat is die kleur, want ons werk altyd volgens kleur, die T-shirts is elke jaar 'n ander kleur, dis ook miskien hoekom jy die kleur onthou wat jy nou vroeër van gesê het. Weet, hierdie jaar is dit groen, een jaar is dit pink, een jaar is dit, en dit is interessant hoe kleur die verkope ook beïnvloed. Is dit? Ja, want as jy nie baie van blou hou nie, as baie mense nie van blou hou nie, gaan hulle nie eintlik inskryf. Ja, want blou is nie hulle kleur nie. So ons het gesien die jare wat ons goeie kleure gehad het ook. Was ons Wat is die kleur wat mense laat mader lyk? Is dit nie die wenkleur vir vrouens nie? Dit is jy's heeltemal reg, ja. Swart T-shirt. Dit saamstel met die natuur, ja. So ja nee, toe die COVID begin, toe is dit gestop. Toe is daar niks nie en ek wil amper al sê kyk daai eerste 3 weke wat ons by die huis gesit het, net so, was eintlik vir my die mees fantastiese tyd gewees, sonder dat 'n ou besef het wat gaan die nagevolge wees. Maar die tyd in terme van die tyd met my man, die tyd met my seunskinders, en wat my toe nou ook bietjie rustig raak, want dit het so bietjie wild gegaan op 'n stadium, omdat ek ook nie weet wanneer om te stop nie. So dit het ons almal, ek dink die COVID het ons almal gestop. Om net weer te sit en sê, okay, kom ons fokus gou weer 'n bietjie, behalwe nou weer eens, soos ek sê, al die negatief wat daar uitgekom het. Ja, so toe dit het begin en toe is dit klaar. Toe moet ek nou weer teruggaan na die drawing board. Maar toe jy nou teruggaan na die drawing board, so wat was daai initiële emosie? Het jy geskrik? Jy gedink hier's groot moeilikheid, of wat het deur jou kop gegaan? Ek dink, en ek is nou eerlik as ek sê, my man is gelukkig die broodwinner. Ja, dis hier dat jy... So die skok was daar, maar die skok was nie in so 'n mate dat... Hoe gaan ons brood en botter koop aan die einde van die maand? En gelukkig soos ek vroeër genoem het, sy besigheid is sekuriteit, hoë risiko-sekuriteit, so dit is 'n essential service geweest, of nou nog steeds. So die skok was daar, want ek hou nie daarvan ook om in sy oë te kyk nie, ek hou daarvan om onafhanklik te wees. En wat dan nou, al hierdie goeders het nou gebeur, nou waarna in ek raak opgewonde oor goeders wat ek moet doen en wat ek moet uitdink en met mense, en so dit het my laat skrik. Ja, wat jy's oor jy die verskeidenheid soek en sê jou eie potjie krap en so aan, so daar, en ek wil die ripple effek van so iets, as jy nou daar by die huis moes sit en niks doen, ek wil dit kon lelik geraak. Verseker. Ja, so dit het dit toe nou gestop en net so voor die COVID het ek begin met 'n online winkel, laat ek my produkte online verkoop. Hoe kom jy besluit op 'n online winkel? Dalk miskien om bietjie meer blootstelling te kan kry vir my klere, maar ook want en dit is die tendens in elk geval. Nou ook, jy weet, almal doen net online. Alhoewel ek nog steeds daarvan hou om fisies in die winkel in te gaan, ek sukkel maar bietjie met online. Ek het juist nou my 3de pakkie wat ek nou weer terugstuur na, wat is hierdie ander ouens, amper sê ek one time, wat Take a lot, ja. Ek is ontevrede want ek kan nie die produk, en dan sien ek net maar, hoekom is my boks vuil? Julle moet dan vir my 'n skoon boks stuur. In elk geval, so toe dog ek, nee, maar ek sal moet begin, jy weet, ou moet groei, soos ons ook vroeër oor gepraat het, jy moet kyk wat daar buite aan die gang is en jy moet groei daarmee. En om 'n beter afset vir my klere te kry, so toe ek 'n wonderlike ou Aldo wat my toe begin help het met my online winkel, maar dit alles te kombineer. So dit is gelink tot op my Facebook en tot op my webblad en so alles gebeur daarso is in my online winkel is alles gelink met mekaar. Maar dit het 'n jaar plus gevat, want ek koop nou 'n rooi rokkie, dan neem ek hom af en dan sit ek hom op my winkel en dan kom koop iemand hom môre, dan moet ek hom weer afhaal. So dis nie asof jy die produk afneem en hy kan daar bly want jy 10 van daai produk nie. So alles is enkel so dit. En jy's om 'n butiek is, so jy die heeltyd goed wat jy moet vervang. Die heeltyd wat ek goed moet vervang en ek het vreeslik baie voorraad gehad wat ek een vir een moes foto's neem. En dit is nou goed en wel om die rok op die hanger te sien, maar ek moes hulle toe later aan fisies gaan aanpas want die mense, jy wil dit kan sien, klomp klere het nie hanger appeal nie wat hulle so dit lyk mooier as jy dit aan het. Gits, en dit is 'n uitdagende proses om alles aan en uit te trek. So dit het baie lank gevat. Maar toe ek begin dit nou weer hierso agter die berg die storie. Toe gaan praat ek met 'n vriendin en ek vra toe van want sy het vreeslike goeie kennis en alles in terme van bemarking. Sê vir weet jy wat Debbie, ek wil my help. Kan jy my help of vir my 'n kwotasie gee om my online winkel te bemark? Sy kom sit en gesels met my, sy sê Gerre, weet jy wat jy moet nie jou winkel bemark, jy moet jou bemark.
dit gaan nie oor jou winkel nie, dit gaan oor jou. Jy moet leer om daar buite uit te kom, die mense moet weet wie's jy, dan sal hulle jou produk en jou vertrou. En jou vertrou. So dit was toe nou in my agterkop. En sy sê toe vir my, ek moet begin video's maak. Gits, ek sê vir Debbie, ja. So jy hoor jy moet dit doen, maar dit lê daar, want dit is nog nie regtig nodig. Jy sal dit doen soos, my dieet sal môre begin. Verstaan jy? Jy weet, jy kom in die broekie, maar jy gaan dit doen. Maar net nie nou nie. Ek het nog eers vanaand wyn drink. So, dit gaan gebeur. En toe kom die COVID. So jy was mentally wat jy reg geposisioneer. Ja. Jy het geweet, ek wou sê jy was hierdie plan. Dit was die plan gewees. Maar COVID was toe nou daai, okay. Beggars can't be choosers. Jy gaan nou. So COVID het my eintlik geforseer om die plan wat ek gehad het vinnig te laat gebeur, om uit te voer. Ja, regtig waar. En ek is nou eerlikwaar, ek het 'n bottel bubbly gedrink voordat ek my eerste video gemaak het om moed te kry om dit te doen. Want dit is vir my maklik om voor mense te gesels en 'n werkswinkel te doen of 'n praatjie te doen, want jy, soos jy self ook, jy kry 'n energie van jou gehoor. As jy sien jy sê iets, dan kan jy sien hierdie een is 'n wenkbroue lig of daai een skuif ongemaklik rond. Dan kyk jy vir 'n kamera, klein kameraatjie. Ja, so jy weet, okay, nou mag ek nie weer vloek nie of dalk nou moet ek harder lag of wat die situasie. So jy kan jou gehoor lees en dit is hoe jy jou praatjie lewer. Nou kyk jy vir jouself. En dan na die tyd moet jy terug gaan en gaan luister en dan kyk, regtig, klink ek regtig so, lyk ek regtig so. So en dit is wat ek toe begin doen het. Wat toe nou heeltemal 'n ander wending met die events gedeelte ingebring het. Maar jy toe nou so kom som daai die huidige besigheid daar, so jy maar toe kon jy nou ook weer die skoonheidsprodukte. Ja, toe kom ek weer terug na die skoonheid toe. Waar alles begin het, nê. Ja, daar waar dit wat hoeveel 1989 begin het. Ja, want dit is hoe lank ek al in die skoonheidsbedryf is, 1989. En hoe is dit? Ek bedoel jy's nou wat's dit dan? Ek wil sê jaar later. Ja, dis nou COVID nou bly jaar, nee. Ja, dis nou net ek moet sê was die 29ste Maart of iets wat ons in die hard lockdown gegaan het. En hoe is dit? Wat het jy geleer? Ek sê wat is die lesse? Jy's reg, ek dink jy het om voor 'n kamera te praat, dit is om in die eter in te praat is bly moeilik. Net narek is dit, maar dit is jy mis daai, jy het nie daai energie nie, so verseker dis 'n uitdaging. Hoe gee ons 'n bietjie 'n snapshot van waar is jy nou? Hoe was dit? Wat's goed, wat's sleg? Hoe sien jy nou dat ons 'n bietjie aan normaal begin grens? Hoe sien jy die toekoms? Ek het toe begin daarmee en jy het vroeër genoem van 'n mense hou van struktuur. In terme van wanneer jy op 'n maandag sê, jy doen 'n video van Motivational Monday. Sorg dat jy elke maandag daai video doen, want dis wat die mense wil hê. Ek het dit nie heeltemal so in die begin gedoen nie. Ek het so klein bietjie rondgeval. Ek was soos 'n smarty box. Alles was dan doen ek dit vandag. Dink ek, ek is nou lus hiervoor, dan doen ek dit gou-gou. Of ek is nou lus om hierdie video, dan doen ek dit. So dit was die negatief in terme van te veel rondgeval. Totdat weer eens Debbie ook vir my gesê het, Gerda, bly by 'n program. Doen dit op 'n maandag. As jy velsorg doen dit op 'n sekere dag, want mense gaan sit en wag vir 'n Dinsdag vir jou velsorg te doen. Om toe daai struktuur te doen. En ek het later in daardie ritme ingekom, dat ek weet, en ek hou van soos jy het weer eens vroeër genoem van rym. Dis lekker as 'n ding rym. Dan weet jy dit werk. Toe ek nou begin dat my week rym. Motivational Monday, Tuesday tip, en dit is waar my bediende Irene ingekom het. As sy nou sien ek kom met die foon, dan hardloop sy baie ver, en weet sy probeer iets afneem. Sy is die kameraman, die kameravrou. Kameravrou, so ek het daar so omkant gevang met dit. So dis Tuesday tip with Irene. En is what to wear Wednesday en throwback Thursday. En om in daai ritme toe in te kom en dan elke keer weer eens materiaal te kan kry om te kan aanbied vir dit, maar dit het my nou gehelp weer om my produkte te kan bemark. Ek het toe op 'n stadium met 'n Kalahari gekontak, velsorgprodukte. En vir hulle gesê, maar luister hierso, ek hou vreeslik van hierdie een room van julle, ek hou daarvan 'n ding wat blink, en hy het gehelp dat my hakke nie meer bars nie. So ek dink julle ander produkte moet ook great wees. En met my skoonheidsagtergrond en alles het ek toe nou kursus of 2 of 3 gedoen, en nou verkoop ek hulle produk.
online. Ek Maar sien. nou is dit vir my lekker dan om die video's te kan doen oor die produk, wat ek fisies sê, okay, ek het dit nou probeer. Maar dan kan ek vir die ouens sê, weet jy wat, soos ek vroeër gesê het, uit die agtergrond van, ek het nou al die brands daar buite al regtig probeer, en daar's miljoene goeie brands daar buite. Maar hierdie is 'n bekostigbare en 'n lekker produk ook om te gebruik. So dan kan ek lekker appels met appels vergelyk. Ja. Dis net so wel ek dink is 'n snaakse storie. Ek ry nou sien ek vir Bobby van Jaarsveld met wat Kalahari en O ja, dis uit die masker. Hy sou nou die man sê, maar my oog het ook, weet, ons is gesin oor die jare, ons hou van ek sê ons hou van skoongoed, ons hou van organies en dit is nou maar hoe ons is, weet, velroom produkte, Krishna ook, ons gaan soek altyd die natuurlikste ding moontlik. En nou vang my oog die Kalahari ad in lockdown, ek dink ons het level 3 toegeskuif. En ek ry en ek Google, waar is die Kalahari produk? Ek wil dit hier goeders probeer en ek ry hierdie in Peer van Reineveld af, waarna skoonheidssalon toe die girl agter slot en grendel oopmaak, sê sy, kan ek help? Toe sê ek wil soos Bobby van Jaarsveld lyk, sê ek. Ek gaan wag. Nee, maar die room het hy gebruik, so right. Maar ja, maar fantastiese produk, verseker. Maar dit is vir my weer interessant, nee, hoe jy gaan elke keer terug na die leerding toe. Dis asof jy voorberei. Nee, is dit hoekom? Is dit 'n default setting van jou? Want ek dink nou, want jou man het ook daai sê gaan leer events, maar dit jy nou weer is vir my dit is vir my baie opvallend toe jy sê en toe gaan leer ek hierdie en toe verkoop ek. Ja, dit is my ek sê baie interessant dat jy elke keer jy wys altyd goeders uit wat ek nie eers eintlik aan dink nie. Dit is so mag is kennis. Ag, kennis is mag. Yes. Kennis is mag. Ek kan nie vir jou maar dit kan ook, jy weet, ek kan nie vir jou sê hierdie gaan vir jou werk as ek nie regtig weet dit gaan vir jou werk nie. En ek het ook vroeër vir jou vertel is dis maklik om nou 'n produk by my te koop, om jou te kry om Kalahari by my te koop. Ja, maar gaan ek terugkom? Maar gaan jy terugkom? Dis altyd die moeilikste ding. As dit crap was, nee. As dit crap was. Ja. En jy gaan dan jy gaan my nie meer vertrou nie. So mense doen 70% met jou besigheid omdat hulle jou vertrou en hulle hou van jou. En ook dan as jy dan 'n goeie produk of 'n slegte produk en dan gaan ons nou nie weer terugkom nie. So ek hou daarvan om te weet wat ek doen. Ja. Ek hou nie daarvan om omkant gevang te word. Maar jy het ook wat baie belangrik is en ek het vir jou genoem en ek sê dit vir ouens. Ek sê altyd do as I do, don't do as I say. Ja. Nee, en om te kan do as I do, moet ek mos nou ek moet die produk gebruik. Ek moet die strategie wat ek met jou deel, moet ek sekerlik in my besigheid toepas. En ek hou daarvan dat jy ook hierdie produk eers gebruik. Dis nie dat jy net sê, hierdie ouens het die beste margins of die grootste publisiteit, daarom gaan ek hom nou probeer smous nie. Nee, dit is jy het hom probeer en jy gesien dit werk vir my. En jouself natuurlik soos jy sê, jou kennis dat jy weet waarvan jy praat, maar ultimately is do as I do. Dis die rok wat ek dra, dis die produk wat ek dra. Ek hou baie daarvan. Dit is vir my daar's vir my geen ander manier van bemarking nie. Is jy praat uit ondervinding uit versus ek het gister weer toe lees ek 'n ding van die jy weet jou personal development, dink nou aan Tony Robbins en hierdie manne en Robin Sharma. Maar daar's party ouens en ek moet sê ek is ook so 'n bietjie so die skeptiese sy vir my is om te sê maar ek hou nie van ou wat se besigheid is hy vertel jou van ander ouens se suksesverhale nie. Ek hoor wat jy sê, ja. Dis so kom ek vertel jou hoe om suksesvol. Ek leer jou om suksesvol te wees. Dis hoe ek sukses behaal versus kom ek leer jou wat ek doen. Ek hoor wat jy sê. Wat ek weer geld maak. Jy weet, so dis vir my ding. So ek sê ek wil nie die ouens afskiet nie. Ek dink daar's 'n plek vir dit, maar dit vir my is moeilik is dit jou kern besigheidsmodel is. Dan sit lip service op en of daar. Wat nou? So nou is ons terug na 'n normaal semi, ja. Sien jy die events? Ek dink ouens is nog steeds senuweeagtig. Ek dink veral ons sien nou met enige groot funksie nou, so ek neem aan daai, ek dink aan die Comrades, ek dink aan julle, so daai goed dink ek is nog steeds op ys seker, né? Ja. So jou kernbesigheid is nog steeds op ys. Ja. Hoe sien jy hierdie toekoms? Kan jy sien hoe jy
sal teruggaan na events toe? Is dit 'n ding wat lekker is of is hierdie die toekoms? Hoe vat jy nou hierdie ding na die volgende stap toe? Ja. 'n Goeie vraag. Weet jy wat die events, ek glo dit gaan weer éventueel daar kom, maar ons moet nou tyd goed benut tot éventueel gaan gebeur. Ja. So, ek het nou my eerste funksie hierdie jaar, kan jy glo, my eerste funksie hierdie jaar gehad wat ek vir 9 mense 'n braai in die bos gedoen het. Éventueel was hulle meer mense, maar toe dit minder geraak en die ouens is bang met kontak en toe is dit so min dat dit nie die moeite werd is vir my caterer om uit te gaan nie, toe moes ek self die braai doen. Maar hoe dit nou ook al sê, so die events gaan kleiner wees, maar dit gaan nog wees. Ja. Dis meer intiem. Baie meer intiem. Maar soos jou rokke. Ja. Dis amper asof dit gaan boutique funksies, as ek dit nou amper so kan noem. Kan noem, verseker. Maar dan kan jy ook meer doen, hè? Jy kan baie meer detail. Ek hou van detail. Partykeer het ek te veel tyd gemors op detail, maar ek hou daarvan as ek 'n tafel dek, dan moet vreeslik baie detail in dit gaan en niks is dieselfde nie. So wanneer dit kleiner is, kan jy baie meer detail daarin sit, want dan natuurlik jou vergoeding is nie so groot is. Maar ou moet nou maar besluit, jy weet, doen jy dit vir die passie of doen jy dit vir die geld? So, die eventsgedeelte gaan nog steeds daar wees. Ek gaan nog steeds aangaan daarmee. Ek gaan nog steeds ja sê as dit homself voor, jy weet, as ek 'n aanbieding kry om dit te doen. Die klere gedeelte is 'n klein bietjie moeiliker, want die uitdaging is ek was 'n jaar gelede in Bangkok in Thailand. Jy kan nie net vlieg. So ek kan nie net vlieg nie en ek kan niks nie inbring nie. So my mense sê ek maar wat is daar wat nuut is. So toe begin ek so 'n maand gelede met 'n modeontwerp kursus. Hy gaan tot. Maar nou moet ek klere kry. So en toe vertel iemand vir my, jy kry besighede wat 'n is dit CTM cut trim and make, CTM. Ja, dis die woord. Ja. CTM besighede, fabrieke. Ek sê ek het nog nooit daarvan gehoor nie. So dit is cut, trim and make. So ek kan na hulle toe gaan en sê luister so hier's my patroon, dis wat ek wil hê, julle kan dit vir my maak. Wow. Of balk of wat ook al. En ek sit my label daaraan. Fantasties. Want ek het nou begin rondsoek vir mense daar buite. Jy kry klomp ouens wat klere maak. Kyk, ek het naaldwerk gehad tot en met matriek en dis vir my lekker, maar ek gaan nie dag in en dag uit agter die masjien sit om that's not me. En toe gaan kyk 'n bietjie daar buite mense wat klere maak en daar's wonderlike mense daar buite, maar ek kan dit nie herverkoop nie. So hulle kos dis vir my om die materiaal aan te koop. Hulle maak die produk en ek sit my labeltjie op en ek verkoop hom. Dis te duur. Ja. Ek kan nie dit doen nie. En toe sê iemand van hierdie besighede CTM, cut, trim and make. Dink ek, okay, wel, dis fantasties. Nou gaan doen ek 'n modeontwerp kursus. Ek leer die ins en die outs. Dis 'n 10 maande kursus van patroonontwerp. Alles waarvan ek hou. Ek het vreeslik mooi klere van Thailand af ingebring wat regtig waar prakties is wat almal soek. Ek gaan kopie daai dit wat ek kan mos nou patrone ontwerp en ek sit my label aan en ek gaan na hierdie companies doen laat hulle dit vir my maak. So om dan nou weer die klere gedeelte aan die gang te hou. En dan hopelik groei dit. Sjoe. So ek dink dit is nou maar eintlik die ek is mal oor hierdie. En dis elke keer is soos waar ek wil jy's nou klassiek waar elke keer die pop op die fan strike. Ek wil dis die COVID pop. Ja. Hoe daar net iets gaan van krag tot krag. Ek mag nie meer vlieg nie. Alright. En nou ontwerp ek sommer self my goeders. Ja, nee, dis baie inspirerend, Gerard. En ek wil vir jou sê en ek dink dit is wat ek wegvat van jou as ek hierdie hele onderhoud moet opsom wat my inspirerend is passie. Ja. Dit is kennis. Dit is en omdat jy passievol is, beteken nie jy daar's nie geleentheid om meer te leer of om aan te hou leer. Ek dink soos 'n dokter, nee, wat daai continuous professional development, CPD of wat noem hulle dit. Jy kan ek is 'n dokter, nou weet ek alles van alles of 'n haarkapper for that matter. Jy moet konstant groei en leer en dis wat jy doen en dan natuurlik daai vermoë om te pivot, om te sê okay, hier is nou daai good old life gave me lemons en ek was like lemonade, jy weet, en dan om beter amper af te wees. Ek wil jou geleenthede nou, ek dink is lekker om 'n draai in Bangkok te gemaak, maar nou klink dit vir my, het gaan later meer wees om te gaan kyk,
Net vakansie. Vakansietown, style te kyk, idees te kry. Ek kan amper sê inspirasie trip. Ek hou daarvan. Jy weet, so wel gedaan. Ja. Wel gedaan, is baie inspirerend. En dankie vir jou tyd. Ek het so lekker met jou gesels. Ek het nog baie met jou gesels. Lekker, ek was heel kommer. En dan kan dit dan tot die 10 ure chat. Maar ek moes ergens rekord druk, maar baie dankie dat jy deurgekom het. Dit was heerlik om jou hier so by Bouma te hê en ja, tot ja. Vreeslik dankie vir die geleentheid. Regtig waar, en was vir my vandag ook regtig ongelooflik. Soos voordat jy rekord gedruk het ek nou al klaar baie by jou geleer. So dit is vir my, is altyd vir my lekker as ou kan positief wegstap, soos jy ook gesê het vroeër. Al is daar net een ding waarmee jy kan wegstap en jy weet ook in hierdie, maar ek het 'n paar waarmee ek wegstap. Ja, wel, ek wil vir jou sê, ek wil vir jou sê ditto. Jy het my nou 'n klomp goed hierso, my brein spin hierso teen 100 myl per uur. So. Baie dankie. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.